Welkom by die program. Suid-Afrika het 'n noodlening van 71 miljard rand van die Internasionale Monetaire Fonds ontvang. Dis nie die enigste lening wat ons deur die moeilike COVID-tye moet help kry nie, maar sekerlik die een wat polities gesproke die betekenisvolste is. Theo Forster van Galileo Capital sluit nou by my aan. Theo, baie welkom. Goeiedag, Waldemar. Theo, dis nie 'n baie groot lening hierdie nie. Hoekom het ons dit nodig en waarvoor wil ons daai geld gebruik? Ek dink hierdie is basies, ons het 3 lenings gevat rondom COVID op hierdie stadium. Dis noodlenings, dis basies om die druk te verlig, veral op die mediese sektor en op die gemeenskap, veral die meer armer deel van die gemeenskap. Maar ek dink wat belangrik hierso is, is hierdie is amper lenings wat ons geregtig op is as gevolg van ons lidmaatskap, veral in die IMF. Maar ek dink wat krities is hierso, as mens teruggaan na so 4-5 weke gelede, en jy gaan kyk na die Nasionale Uitvoerende Komitee van die ANC, het hulle reeds aanvaar dat ons gaan IMF lenings moet kry. Dit het net afgehang van die term. So ek dink hierdie is 'n baie groot stap in die plek dat Suid-Afrika het hulp van buite nodig, maar net om hierdie in perspektief te sit, as jy die lening van die sogenaamde BRICS bank vat, die IMF lening en die Wêreldbank lening en jy tel dit saam, is dit rondom 100 miljard rand. Ons totale skuld, en ek rond nou baie mooi af, ons totale skuld is omtrent 3.5 triljoen rand. So hierdie is relatief klein tot die skuld, maar dit is daarom 'n gat te vul, veral rondom COVID en die verpligtinge rondom COVID. So dis 'n druppel aan die emmer en ons het daai geld nodig veral om maatskaplike toelaas nog vir 'n hele paar maande langer teen 'n hoër bedrag uit te betaal. Maar hoekom was die lening so omstrede? Want nie almal wou dit gehad het nie, né? Waarom was daar soveel politieke teenstand? Ek dink die feit dat dit die IMF is. Die IMF het histories 'n vertrekpunt laat hulle het allerhande riglyne wat hulle aan 'n lening vas aankoppel en dit beteken tot 'n groot mate neem hulle sekere ekonomiese besluitneming weg. En dit kan jy duidelik sien in die IMF se persverklaring rondom hierdie lening. Alhoewel dit in hierdie geval nie bindend is nie, die geleide wat hulle maak sê duidelik dat Suid-Afrika het die afgelope 10 jaar, alhoewel ons staatsuitgawes toegeneem het, ons staatse grootte het groter geword, het ons ekonomie vrot presteer. Ons staatsbeheerde entiteite is in bankrotskap. Ons het 'n aangepaste begroting gekry wat die minister probeer aanpas tussen die Februarie begroting en COVID, maar ook maak hulle duidelik aanspraak op wat ons gaan doen in die mediumtermyn begrotingsraamwerk. Nou in baie gevalle is die IMF, jy gee 'n rede, 'n element van ekonomiese ideologie gee oor aan die internasionale monetaire fonds. Dis soos enige bank wat sê, jy kan my geld leen, maar dan moet jy aan die volgende dissiplines voldoen. En dis iets wat baie swaar sit by baie lande, en ek dink veral in die geval van Suid-Afrika, en nog meer in die geval van die ANC, is dat 'n ampere element van ons beleid of ons ideologie het toe nie gewerk nie en ons moes toe gaan vra by die IMF en dan natuurlik beteken dit sekere ekonomiese riglyne word weggevat by jou ideologie, word weggevat by die party, word weggevat by die regering en moet aan 'n buiteparty, 'n party wat sy hoofkantoor in Amerika is, moet dit gesetel word en aan daai riglyne voldoen. So is amper 'n ekonomiese 'n verleentheid wat hierdeur geskep word. Goed, Theo, maar die feit dat ons het 'n letter of intent vir hulle gestuur waarin ons bepaalde ondernemings maak, soos dat ons skuldvlakke sal beperk tot 87% in die 2023-24 boekjaar, maar dit is nog geen waarborg daarvoor dat ons skielik nougesed en versigtig met staatsgeld gaan begin omgaan nie, Theo. Hoegenaamd nie, en ek dink dis hoekom hulle baie sterk in hulle dokument aan ons 'n kapsie gemaak het oor die mediumtermyn begrotingsraamwerk, want ongelukkig as jy die verkeerde pad volg, as ons hierso begin gaan 80, 90, 100% alreeds is die grootste groeiende element is rente. Rente op ons skuld. Nou, hoe meer jy leen, hoe groter word rente, dan beteken dit jy begin enige ander uitgawes uit die stelsel uithaal, jy verdruk dit. Rente raak net eenvoudig 'n te groot element en die IMF se vertrekpunt is die mediumtermyn begrotingsraamwerk sal vir ons die DG hoe ons staatsfinansies gaan moet lyk en daai staatsfinansies se vertrekpunt gaan moet wees dat ons kan nie aanhou ons skuld laat hoër gaan nie, ons gaan dood eenvoudig in 'n skuldstruik gaan, ons gaan oor 'n skuld afgrond gaan en dan gaan ons uiteindelik 'n land wees wat suiwer net probeer rente diens en daar gaan geen spasie vir enigiets anders wees nie. En dit is die element waarna gekyk word. Kyk, byvoorbeeld Amerika het 'n skuldplafon
en jy het al males ondertaal gekry wanneer daai plafon bereik word, dan word die Amerikaanse staat amper toegemaak. Dit word gesluit tot die Kongres kan besluit oor hoe om die plafon te lig. Dis 'n manier om geforseerde dissipline te kry en ek dink wat hierdie van die Suid-Afrikaanse kant is en ek sou baie eerder wou gesien het dat die president die brief teken as wat hy die tesourier is, maar in elk geval dit wys van die tesourier se kant af wat hulle verwag en waar hulle dink Suid-Afrika op pad is. Theo, maar vir die tesourier is dit tog goeie nuus want dit beteken in gesprekke in die kabinet en elders met van die rebelse kollegas wat net wil aanhou spandeer. Kan minister Tito Mboweni nou vir hulle sê, luister, dis nie ek wat sê ons met staatsdienssalarisse sny nie, dis die IMF. Verseker, en dit kan jy terugvat na die tesouriese dokument van middel verlede jaar, wat hulle probeer 'n pad oopmaak het vir Suid-Afrika in die toekoms in, met 'n baie nouer band met die private sektor. Net soos wat ek dink die aanvullende begroting wat ons gesien het, so maand of wat gelede, was tot 'n baie groot mate 'n gespreksdokument met die party, met die lede in die parlement. En ek dink hierdie gee nog meer vir die tesourier die basis om te sê, as ons reëls en riglyne self wil bestuur, as ons in beheer wil bly van ekonomiese beleid, moet ons wegkom van hierdie elemente, want jy kan sien wat hier gaan gebeur. En ek dink dit is wat geen, om nie eers te praat van 'n regering, maar geen bevrydingsbeweging of regerende party wil op die einde sê, ons moes deel van ons ideologie aan die IMF onderdanig maak, omdat ons dit nie maak werk nie. En dis waar die probleem lê. Die R.W. Johnson het al 'n ruk gelede gesê, ons is noodwendig op pad na 'n groot hulppakket van die IMF kry. Dit is miskien 2-3 jaar in die toekoms, sê Stuart Theobald en ander waarnemers. Dink jy, dit is maar net die voorgereg, die hoofgereg lê nog voor? Ek dink mens moet baie versigtig wees, Waldemar. Onthou, as jy vat Suid-Afrika se totale skuld, 3,5 triljoen rand, daarvan is rondom, kom ons sê, 20% word deur buitelanders gehou. Maar helfte van daai 20% is in Suid-Afrikaanse geldeenhede en helfte is in internasionale geldeenhede. So is 'n relatief klein gedeelte. Suid-Afrika het nog steeds toegang tot die plaaslike mark, ons het toegang tot internasionale markte. Ja, die prys is hoog, maar primêr die IMF se doel is om jou te help met 'n likwiditeitskrisis. Ons is nie werklik daar nie. So mens moet baie versigtig wees om daai aanname outomaties te maak. Ek dink die ander vraag is eerder, ek dink daar's 'n baie goeie argument uit te maak dat die meeste van die reëls wat die IMF aan ons wil afdwing, is eintlik reëls wat 'n mens graag sou wil sien in elk geval moet gebeur. Ons moet die staatsbeheerde entiteite aanspreek. Ons moet ons uitgawes op die begrotingskant, die onproduktiewe verbruiksuitgawes, moet ons aanspreek. Ons moet 'n klomp van die projekte wat absoluut geen ekonomiese mag het, moet ons aanspreek. So ek dink daar's goeie elemente, maar ek dink om onmiddellik te sê dis die volgende gevolg. Suid-Afrika het nog toegang tot kapitaalmarkte en hopelik gaan dit bepaal hoe ons ekonomiese beleid moet lyk. Theo Foster, baie dankie.